Vernon Philander verstom gereeld met sy bilwerk. Geen wonder hy is die speler wat in 100 jaar die vinnigste 50 toetspaaltjies gevat het nie. En dit in sy Protea debuutjaar. Goodness gracious me. Vernon Philander. Well done, boy. Die SA Sports Awards se Suid-Afrikaanse sportman van 2012 het in Ravensmead in Kaapstad groot geword. Candice is die gelukkige een om so effe stout 'n potjie pad cricket saam met Vernon daar te speel. Kom Candice, ek dink jy dis die plek of tyd om te kom staan en mooi lekker slaan na die bal. Azai! Ag, sy doen toch te sleg hê. Ek seker jy sal jy voortande gee om nou te staan waar ek staan. Het is ongelooflik om te dink, jy het oor die 20 jaar terug jy begin cricket speel. Ja, nee, definitief. Ja, dis waar my liefde vir cricket begin dit. Ek het maar met my jonger boeties gespeel. Eers in die agterplaas, het ons maar 'n bietjie opgewarm ja, vir die game en die patten. Ja, het ons maar het in mekaar begin speel. Ja, ek en my vriende ja, verder in die patten op. En so die liefde maar ontwikkel en definitief is 'n speciale plek en ek sal maar altyd terugkom hier na toe. Jy was vir 'n lang ruk op die agtergrond gewees en toe lyk dit of jy die tegniek 'n bietjie verander het. En jy het baie vinnig baie goed geword. Wat het daar gebeur? Ja, ek dink ek het baie techniek verander. Ek het gaan stilsit en in my huis weggeet en op sekere kolvers en hoe ek te ver wil gaan. Ja, op einde van die dag het het afbetaal en ja, dat is nou waar ek is vandag. Nou, aanvaar jy baie druk om my standaard te handhaaf? Ja, dat is definitief ja, baie groot druk. Ja, speciaal ja, na my eerste jaar in internationale cricket. Ja, as jy alle records breek en so aangaan, dan ja, verwacht mense maar dat jy moet so follow. En ja, die druk gaan gepaard saam en dit op einde van die dag. En, maar ja, dat is iets wat ek geniet. Jy bent een mooi slaan, he. Die bier is reite is ook hier so. Miskien moet ek 'n bietjie bal dan. Ja, dit klink maar 'n goeie idee. 'N hoogtepunt vir die jaar vir Vernon was sy speler van die wedstryd toekenning toe die Proteas teen Engeland op Lords weer die nommer 1 posisie op die wêreldranglys losgespeel het. Vernon, my cricketvriende wil weet, het jy enige aspirasies om T20 te speel of is jy baie gelukkig met die toetscricket wat jy speel? Ja, dit is een van my doelwit om weer witbal cricket te speel binnenkort. Maar ja, maar geniet die toetscricket op die oomblik. Ja, ek is suksesvol in die formaat en ja, dit is wat maar wat ek geniet op die oomblik. Vernon het as jongseun vir WP se onder 14, 15 en onder 19 gespeel en was 17 toe begin het met senior provinsiale cricket. Vandaar die nommer 17 op sy crickethemp. Nou sê vir my, wie was Vernon as 'n ouer broer gewees? Nee, hy het my baie geteg wat ek klein gewees het. Maar Deesa spoil my baie so, ek complain nie. So ja, maar hy is 'n goeie oukie. Jy moet nie al die mooi goed kom sê terwyl ek hier by jou staan nie, ne? Nee, maar ek het jy leinig om roep vir koeldrink. Oké, okay, kom ons gaan geniet die koeldrankie, Candice. Vernon en sy drie jonger broers het by hul ma Bonnie, hul oma Leah en opa Mitchell in hierdie einste huis groot geword. Broer Tyron is 24, Brandon 22 en Daryl 16. Vernon, gaan nou so lang die koeldrank, Candice, kom sit by my. Volgens Bonnie het Vernon op 2 met 'n tomatieboks bat begin. Candice het jy en Vernon lekker gespeel. Ja, Vernon was baie sag op my gewees. O nee, dis goed. Nou dat ons alleen is, ek het gehoor Vernon was 'n baie rustige kind toe hy groot geword het. Is dit waar? In die huis was hy stil, baie rustig. Maar soos hulle die deur verlaat, dan weet ons mos nie altyd wat vang hulle buite aan nie. Maar in die huis, baie rustig. En hy hou nie van, ek moet vir hom skree nie. Ek moet altyd saggies met hom praat. En vandag is hy 'n baie selfstandige mens. Hy hou van gee. Selfs as die kinders vir hom roep in die pad, Philander, gee R5, dan stop hy en dan gee hy vir die kinders. Baie nederig. En ons is 'n baie hechte familie. Ek nou Bonnie hierdie slang. Is jy bang iemand gaan die medaille steel? Ag nee, wat, dit is net vir 'n grap. Maar al die trofee het Vernon gekry terwyl hy in die huis was. En ek het vir hom gesê, Vernon, dit bly net hier. Jy moet gaan speel vir jou huis, vir jou trofee. Maar hierdie ene is vir my die belangrikste. Dit is die eerste ene wat by ons huis ingekom het 2003. En dit het baie betekenis vir my. Dit was twee as onder 19 SA speler as beste bowler aangewys is teen Indië. Hier is nou lekker klaag as kinder van my. O nee, ons begin nou eers kinder. Vernon, hoe het jou familie bygedra tot die speler wat jy is vandag? Ja, hulle support my 100% en ja, ek het hulle ondersteuning. Ja, ek is op die veld draf, weet ek, hulle is 100% agter my en ja, ek dink ouma, oupa, ma, broers en ja, dan my hele familie, hulle is gek oor my en ja, dit maak 'n groot verskil vir my. Op einde van die dag kan ek uitgaan en dit my ding doen en myself geniet daarbuiten. Dis reg so, ek was al die tyd agter Vernon, vir alles hy Tygerberg cricket gespeel het, want ek hou van cricket en ek hou van raas op die veld. Soms het hulle nie daarvan gehou nie, maar ek was daar vir hom gewees al die tyd.
Opa het altijd voor hem gerei, want my pa was mis nog soos Vernon se pa. Soos as hy moet cricketveld toe gegaan het, en dan het hy voor hom gerei. Oma was maar die ene wat agter die kospotte gestaan het, om te sorg dat sy cricketklere reg is, so hulle is net so waardevol. Jy is soms vir maande lank in die buiteland. Wat is dit wat jy die meeste mis van jou familie? Ja, die ding wat eerste opspring is hier juist, hier wat ek groot geboord het. Voor altijd thuis as ek terugkom en ek kom hier toe vir 'n paar dae, kom een bietjie laag lê. Ja, oma spoil my so'n bietjie in die bed. Ja, en dan ook met my boeties. Ek geniet een bietjie tyd saam hulle spandeer. Vir al die jonger ene keer wat jy so'n bietjie kan oprof. En ja, dis maar die ding wat ek die meeste mis is om hier te wees. Maar ek het jou beloof, ek gaat jou vat vir 'n stap. So kom ons dan kry my stapskoene by my huis en dan gaan ons vir 'n stap. Dink so. Vernon het pas ingetrek in sy nuwe huis naby die Sewenwagt landgoed in Kuilsrivier. Terwyl julle kyk hoe dit lyk, nog oor Vernon se cricket. In vroeg Januarie, tydens die Protea se toetswedstryd teen Nieu-Seeland, het hy in 6 bulbeerte 5 paaltjies gevat en net 7 lopies afgestaan. Dit wil verseker gedoen wees. Asse, maak jy self gemaklik, ek is nou weer. Vernon het tans 'n bul gemiddeld van 17.4. So, vir elke 17-18 lopies wat hy afstaan, vat hy 'n paaltjie. Heel netjies vir 'n man wat op sy eie bly. Dis kinders heel weer vir my. Nee, glad nie. Hy sê baie van 'n mens. So as ek jou moes opsom, so ek sê jy hou van 'n mens te vermaak en miskien 'n bietjie fliek en sport te kyk. Ja, definitief. Ek hou van pelle vermaak en ja, ek hou van so 'n bietjie ja, hulle noem my die seafood guru. So, ja, ek hou van 'n bietjie seekos maak myself. Ja, ek hou van baie ruimte. Ja, dit gee net vir my baie meer spasie om te doen wat ek wil doen. So ja, jy het dan my net te sleg opgesom vandag nie. En wat se vertrek in hierdie huis sal ons jou die meeste vind? Dit sal ek vir jou moet wees, persoonlik. Gaan. Vernon hou ook van golf en is lief vir R&B muziek. Dan, as jy nie geweet het nie, hy het ook rugby gespeel op skool en klubvlak tot en met onder 19. As hy, ja, welkom in my gunsteling vertrek in die huis. Ja, dis maar waar ek en my vriende een bietjie tyd spandeer op 'n naweek. Ja, ons kyk maar so'n bietjie movies en dan ook baie sport. En dan ja, geniet ons maar drankie en dan sit die man maar achter en relax, ontspan. Ek kan definitief sien hoekom hierdie jou gunsteling vertrek is, maar jy weet die son trek water, ek dink ons moet 'n bietjie waai. As hy, smaak so. Vra jy hom wat kry hom onder op die cricketveld, sê Vernon erge hitte. Maar dit lyk nie vir ons of dit hom vreeslik kla, soos hy speel nie. Wat is jou planne vir na cricket? Ja, ek het definitief besigheid belangstelling. Ek sal op een of ander manier jou ook teruggee aan die gemeenskappe en aan die sport wat ek gespeel het. So ja, ek sal myself eers sien in die besigheid wereld en dan sal ek maar weer terugploeg in cricket. So geen planne vir kommentator wees nie? Op die huidige oomblik, nee. Ja, maar sal maar sien wat gebeur. Maar jy kennis, jy lyk vir my na regte plas op cricket ondersteun het. Maar weet jy, as almal so nice is as jy, verseker. Regtig? Natuurlijk. Kyk, met 4 warm talent soos Vernon in ons Protea span, is dit nie moeilik om 'n wenspan te ondersteun nie. Tot volgende week, tot ziens.